Kliënt om haar oë toe te maak, want dit is 'n skrik. Jy hou die hand so sodat dit nie 'n direkte skrik op die vel is nie. En dan spuit jy die verfrissertjie oor haar gesig en haar nek aan. Die verfrisser herstel onmiddellik die pH-balans en die verfrissertjie help dat die vogrome, omdat die selletjie mooi nou na die behandeling, is die poreetjie mooi oop en ontvanklik. Jy het al die rome ingedruk. Nou het hulle vinniger gepenetreer. Nou spuit jy die verfrisser bo-oor aan, dan trek hy hierdie mond van die poree tydelik toe. En dan penetreer jou vogrome vinniger. Jou pH-balans op die vel is reg, want dit vat tussen 7 en 24 uur vir die vel om sy eie pH-balans te herstel. En kan die verfrissertjie vir meer doele gebruik word wat jy reeds in jou opleiding geleer het. En dit is jou gesigsbehandelingkie. Hierna gaan jy en ek vir jou nou wys hoe kan ons nou aan die kliënt voorstel wat haar produkte is en sodat jy jou koopie kan afsluit. Jy het nou 'n basiese gesigsbehandeling by die huis op jou kliënt gedoen. Soos verseker voel sy baie, baie goed, maar hierdie koopie moet afgesluit word en jy moet seker maak dat hierdie kliënt van jou gaan koop. En hoe gaan jy dit doen? Jy gaan vir haar op jou pryslys afmerk wat jy vir haar aanbeveel vir haar tipe vel. Heel in die begin het jy 'n velanalise gedoen en gedurende die gesigsbehandeling kon jy agterkom wat se tipe vel jou kliënt het. Nadat jy dit gedoen het, gaan jy nou op die pryslys vir haar afmerk wat jy vir haar aanbeveel. Jy merk vir haar oralste op die pryslys af wat jy dan vir haar vel aanbeveel. Maar wanneer jy vir haar alles afmerk, jy werk hierdie eerste, want hierdie pryslys gaan jy vir haar gee. En as jy vir haar alles afgemerk het, gaan sy bietjie skrik, want dit lyk na verskriklik baie goed wat sy moet koop. Maar verduidelik aan jou kliënt dat jy net vir haar die basiese produkte gaan gee in die begin en dat sy geleidelik maandeliks vir haar elke maand 'n produk gaan bykoop, sodat haar vel stelselmatig gewoond raak aan die produkte, sodat jy 'n kliënt kan behou die res van jou lewe. Wanneer jy die produkte afgemerk het, dan vra jy vir haar wat se produkte sy reeds gebruik. In haar geval het ek nou by haar gehoor dat sy gebruik 'n paar produkte, maar sy het nie 'n reiniger nie, sy het nie 'n vogroom nie, sy het nie 'n verfrisser. So die basiese produkte het sy nog steeds reeds nie. So ons gaan begin by die belangrikste. En wat is werklik die belangrikste? 'n Vogroom. 'n Vogroom is een van jou belangrikste produkte wat jy eerste aanbeveel. Jou tweede produk is 'n reiniger. Dan gaan jy by haar hoor, as sy nie een het nie, beveel jy vir haar tweedens die reiniger aan. Daarna die verfrisser. Nou hierdie drie is jou basiese produkte. Daarna kom ons by ons diepreiniging en dit is die skroproom en die masker wat daarna aanbeveel word. En dan gaan jy stap vir stap met haar die voedingsrome en laat sy elke maand net een voedingsroom per slag aankoop, sodat haar vel stelselmatig gewoond raak aan jou produk en jy het 'n baie gelukkige en tevrede kliënt. En baie, baie belangrik, sy moet 'n pak rooibos-tee vat, want hierdie kliënt gaan nou elke dag van haar lewe haar gesig in rooibos-tee afspoel. So saam met haar ander produkte gaan jy vir haar die pak rooibos-tee aanbeveel. Ingrid, jy het nou vir my genoem wat jy basies nodig het, maar nou moet jy onthou, dit is vir jou belangrik om elke maand vir jou 'n produk aan te koop. Hierdie mooi gesiggie wat jy gekry het, kry jy net een keer in 'n leeftyd. Jy kan jou hele lyf toemaak met klere, maar jy kan nie jou gesig toemaak nie. En wie is die verantwoordelike persoon vir jou vel? Net jouself, niemand anders nie. Terwyl jy jonk is, is dit lekker om mooi te lyk en jy versorg jouself. Maar ek sê, wanneer 'n dame getroud raak, begin sy haarself verwaarloos. En dit is so verkeerd. Want as jy jouself verwaarloos, dan doen jy jou selfbeeld skade En jy is besig om in jou huwelik ook agteruit te gaan, want jy moet altyd mooi lyk vir jou man. Dit is baie belangrik en hoe gouer jy dit gaan leer van jongs af, hoe makliker gaan dit vir jou wees. En dan is daar 'n ding wat hulle noem soos in Engels 'n budget. Nou jy moet leer om in daai budget vir jou elke maand 'n bedragie uit te sit. 'n Man dink nie twee keer as hy vir hom iets wil koop nie. As hy golf speel en hy het 'n paar golfstokke nodig, dan gaan koop hy vir hom. As hy 'n drankie drink en syne is klaar, dan gaan koop hy vir hom. Hy vra nie of daar geld is nie. So met ander woorde, jy moet besef dat jou vel